Vandag is die 2 Oktober 2009. Ons kamp op die oomblik by Tin Can Bay en my dogtertjie is besig om die selfoons mooi skoon te maak. Daar is Gunter die absnoenter wat my pes die hele oggend al. Hierdie 2 mannetjies van my geef my harde tye. Hulle pes my. Hulle is die pestilensies van my lewe. Hey, wat doen julle? Vandag gaan ons Rainbow Beach toe en ons hoop om mooi sand te sien en 'n bietjie met die kajak uit te gaan en 'n bietjie te boogieboard en lekker dinge te doen. Ek het die boogieboard in. Ek het die handdoeke in. Ek het die handdoeke nie. Maar kan jy dalk vir jou kat af teen die kraai? Ek word hier rondgeshand soos gewoonlik, soos jy kan hoor. So hè. Nee, Gunter, moenie my spuit met daai na ding, ek sal die kamera breek, hoor. Ja, beter dak. Vrou lief is alweer haastig.